En hartelijk welkom bij Plaaspraatjies. Ek is Henk van der Graaf. Nadat ons nou een paar weken met die lekkerde deel van boerderij en landbouw te doen gekry het, staan ons vandaag een beetje stil bij die soms moeilijker deel van landbouw. Daar wordt verwijs naar die beleidsomgeving van landbouw. En dit is natuurlijk vooral die omgeving waar binnen landbouw opereert in termen van wetgeving, regulaties en beleid wat uiteindelijk vorm krijgt in zodanige wetgeving of regulaties. En gewoonlijk is dit waar die politici roer. En omdat die politici niet altijd boeren is nie, ontstaan daar dan soms spanning tussen boeren en die regering. Gewoonlijk het boeren niet die tijd of die lus om die regering aan te vatten oor sy beleidsraamwerk nie. Maar gelukkig is die georganiseerde landbouw daar as hulle spreekbuis. En Teel Suid-Afrika was die afgelopen tijd nogal in die nuus, juist oor sy standpunt inname teenoor die regering en ook oor sy oproep aan boeren om oor beginselsake vooral handen te vatten. En dit is gedoen bij wijze van twee open brieven wat gestuurd is. En ons gast vandaag is meneer Louis Meintjes. Hij is die president van TLI Suid-Afrika en dan ook die auteur van die brieven. Louis, baie welkom bij ons programma vandaag. Lekker om je weer hier te hebben. Dank je, lekker om je te wees. Dit lijkt mij amper of een mens nou hier in een soort van een confrontatiesituatie beweegt. Je hebt aan de eerste keer dat je een brief gestuurd aan meneer Gweri Mantashe, die secretaris-generaal van die ANC. Waarom was dit? Wat was die noodzakelijkheid voor zoiets? Henk, hulle het ons uitgenooi na sogenaamde Afrikaanse beraad, waar organisaties die geleentheid gehad het om met die ANC en dan met die secretaris-generaal van die ANC, en besonder meneer Gweri Mantashe, gesprek te voer oor dit wat in die land gebeur. En ons focus was dan in besonder op landbouw, waar ons die geleentheid gehad het om ons punte te stel en dan te hoor wat hy daarover sê. Nou, wat zijn punten heb je gesteld en wat het hy gesê en hoekom moest je dit dan opvolgen met de brief? Wie ik, na die vergadering was ik een beetje onver genoeg met die uitslag daarover en die geest wat ik in die vergadering ervaar het. En wat ik ervaar het is dat van die instanties wat daar was, soort van gegaan het om een rechtmerkie te krijgen voor zijn bestaan. Ik weet die montage of die ANC moest vir hom sê, jy is goed, jy doen goed en daarom geef ik jou een rechtmerkie en daarom kan ik jou helpen. En ik denk, dit het my teen die bors gestuit en ek het gevoel dat ons in die eerste plek dit moet rechtstel. Dat ek nie nodig het om bij enige iemand een rechtmerkie te kry vir my bestaan en my oorleving in Suid-Afrika nie. En dan aan die andere kant het ek sekere punt aan hom gestel oor wat ons voel belangrijk was, wat hy vir my so 'n afsydige antwoord gegee het en ek het nie kans gehad om daarop te reageer nie, so ek het dit nodig gevind om dan vir hom 'n brief te skryf, sodat hy kan verstaan wat ons bedoel het met die vraag en wat ons dink van sy antwoord. En een van die goed wat ek in die eerste plek vir hom gevra het is, hoekom moet ek met jou praat? Hoekom moet ek met Gweri Mantashe of die ANC praat? En wie is in beheer van hierdie land? Jy weet, het ek jou toestemming nodig, Kusatu se toestemming, die ANC se toestemming, Of die regering. Wie is in beheer? Je weet, is Zuma in beheer? Of is Gweri Mantashe in beheer? Of is die SHKP in beheer? Weet, want as jy na die realiteite gaan kyk, is omtrent die helfte van die ministers SHKP-lede. En dan moes ek die vraag vra. En sy antwoord daarop? Sy antwoord is, hulle is maar allemaal in beheer. En ek dink, as ons na die toestand van die land kyk, dan kan ons sien, hoekom is lyk die land so. Mens kan nie allemaal in beheer wees, daar moet iemand wees wat voorvat en verantwoordelikheid vat. En dit, ja, dit het jy baie sterk in jou brief uiteengesit. Ja, daar moet verantwoordbaarheid wees. Dan, wie vat het? Wie vat het nou? Ja. Jy weet, en hy het so in die herhale gepraat oor die hele ding. En ek dink die ander beginsel was ook, wat verkondig hy? Wat sy beleid voer hy deur? En as jy gaan kyk na sy hele inleiding, was dit gefokus op die Freedom Charter. Maar hy het nooit gepraat oor die NDR, wat ook een beleidsdokument is, en hulle strategy en tactics dokumente, wat ook beleiddokument is. Hy het weggeskuif van die grondwet van Suid-Afrika, asof die Freedom Charter dan die beleidsdokument is en die oppergesag het in Suid-Afrika, wat natuurlijk nie so mag wees nie. En ek het dan ook nodig om dit op rekord te sit, dat hy dit verstaan en wat ons standpunt daaroor is. Ek verstaan, jy het een dokument in jou sak gehad wat jy saamgeneem het. En dis een dokument wat sy ontstaan gehad het na die saak wat TLI Suid-Afrika een partij in was in die geding teen Julius Malema toe hy nog die jeugleier van die ANC was oor die haatspraaksaak. Wat sy dokument was dit en wat was sy
reaksie daarop? Ja, dis 'n ooreenkoms wat deur die hof bekragtig is, nadat die saak afgehandel is en dit gegaan oor die haatspraak teen Malema, waarvan die ANC toe ook as 'n party toegevoeg is, en wat ons op die ou einde ooreengekom het, dat ons mekaar se kultuurerfenisse sal respekteer en dat ons geleentheid sal maak om met mekaar te praat. En die vraag wat ek hom toe gevra het is, aangesien hy persoonlik en ons het oor mekaar op die tafel gesit toe hierdie ding onderteken was, en dit is op die ou einde onderhandel en die skikking wat deur die hof bekragtig is, het ons onderneem, en ek het vir hom gevra, as ons gaan kyk wat in die land gebeur, na verandering van plaasname, van name van dorpe, standbeelde wat afgebreek word van ons kultuur. Transformasie. Jy weet, as ons daarna gaan kyk en jy dit onderteken, hoekom kyk jy dan nie en respekteer jy nie ons kultuurerfenis nie? En hy toe die ooreenkoms afgemaak as 'n ding wat destyds gebeur het waar Malema by betrokke was, wat natuurlik nie so is. Maar dis sy handtekening waarop. Sy handtekening is daarop, hy het dit gedoen, en volgens ons in ons standpunt is, hulle is verantwoordelik in gevolge daai ooreenkoms die ANC, en dan natuurlik die regering, want hulle is in beheer van die regering, om te gaan kyk na ons kultuurerfenis en sorg dat dit nie gedoen word nie. En in die toekoms sal ons dit natuurlik nog gebruik, maar ek dink wat dit vir ons gewys het, wat doen hy met ooreenkomste? Jy weet, hulle veer dit van die tafel af, en daar is 'n hele paar van die... Wel, dit is eintlik skrikwekkend, want as 'n mens nou gaan kyk na al die nuwe wetgewing wat daar is, en die konsultasieprosesse wat daar is, het mense dit daar ook al in groot mate gesien. Georganiseerde landbou is deel daarby, en dan aan die einde van die dag, dan sien jy, maar dit wat nou op die tafel gesit word, lyk asof niemand daar was nie. Met ander woorde, geen standpunt anders as hulle eie, is die indruk. Kan sê vir nie. My ervaring, en ek was by baie van hierdie goed betrokke, is kan jy jou standpunt op die tafel sit, en hy sal oor en oor en oor aangaan om sy standpunt voorop te stel, en al kom jy oor een, en al is dit dan die vergaderingse konsensusbeleid, dat ons nie op 'n sekere pad moet gaan nie, sal hy nog steeds op sy pad gaan, wat in lyn is met die vrye handves, die vryheidsmanifest, en hulle strategiese dokumente, en natuurlik die NDR. So, hy is op daai pad, en dit moet ons geen twyfel oor hê nie, en maak nie saak wat ons daarom probeer doen nie, dink ek, dis die pad wat gaan, en dis nie 'n goeie pad waarop ons is nie, en dit gaan op die pad van sosialisme en kommunisme. En dit is natuurlik een ding wat hy aangepraat het, ons praat net oor die rooi gevaar. Ons gaan die gesprek net hierna voortsit, ek wil net gou die laaste paragraafie van die brief net lees, want wat baie interessant is, waarin, Louis, waar jy gesê het, ons het nie ons grond gesteel nie. Ons was nooit deel van die koloniale stelsel nie. Ons is inheems aan Afrika, 'n stam wat hier gebore en gevorm is tot uniekheid, net soos enige ander stam. Daarmee sal ons voortgaan, ongeag of jy ons 'n regmerkie daar wil gee of nie. Ons gaan net hierna weer 'n bietjie verder gesels. Hierdie interessante gesprek met meneer Mintjies word net hierna voortgesit. Bly asseblief ingeskakel. Welkom terug by Plaaspraatjies. Ons gesels vandag oor die beleidsomgewing wat 'n invloed op die landbou het. En dis nie altyd 'n lekker onderwerp nie, veral as die beleid teen landbou gebruik word. En ons gas wat daaroor met ons gesels, nadat hy sterk in die nuus was, na twee open briewe wat uitgestuur is, is meneer Louis Mintjies, die president van TLU Suid-Afrika. Louis, ons het nou gesels oor die eerste brief wat jy gestuur het aan meneer Gwerie Mantashe na aanleiding van die vergadering wat daar was. Hoe is die brief ontvang deur meneer Mantashe en deur die boere? Ek weet nie hoe sy deur meneer Mantashe ontvang nie, want ons het geen reaksie op die brief gekry nie, wat ook seker te verstaan is, en wat ons, ek het ook nie die reaksie verwag van hom nie, maar wat ongelooflik was, is die reaksie wat ons gekry het van ons landbougemeenskap. Wat se reaksie? Oordonderende, positiewe reaksie wat sê, dis goed dat ons standpunt inneem, dis goed dat die goed onbevange gestel word, dat ons duidelik sê waar ons staan, en dat hulle dan kan hoor wat ons sê, dat ons standpunte op so 'n manier oordra, sonder om doekies om te draai en in te kleer, dat ons die goed reguit stel, dat hulle verstaan wat ons sê. So algemeen baie, baie goeie reaksie van oral oor. En dit het jy toe nou laat besluit om dan nou 'n verdere opvolgbrief ook in jou boere te stuur. En as ek so die twee briewe so vergelyk, die een aan meneer Mintjies en die een aan die boere, een term wat nogal na vore kom is 'n streep wat getrek word. Is ons besig om hier in 'n soort van 'n konfrontasie situasie in te beweeg?
Wie Henk, uit my persoonlikheid moet mens bytelmal konfronterend wees om jou punt te maak en om jouself te laat geld. En as dit dan so moet wees en hulle oordeel het so, laat dit dan so wees. Ek is nie bekommerd daaroor nie. Hulle moet dit vat soos dit kom. Wat duidelik is, dat ons standpunt moet stel en dat hulle verstaan wat ons sê. En ek dink die ander belangrike ding is dat ons boere moet begin opstaan en saam praat oor die selfde standpunt. En dat ons die regte standpunte en regte punte oordra aan die regering. Beginselsake. Begin die beginselsake oordra aan die regering. En dit is uiters belangrik. En laat ons sê, ons kan nie by hierdie punt voorbijgaan nie, want my ondervinding ook is dat die politieke debat ons nêrens bring nie. En dit is nie 'n debat wat ek kan voer nie, want ek is nie in die politiek nie. Maar ek kan die landboudebat voer. Ons kan die landboudebat voer, ons kan die ekonomiese debat voer, want ek kan daar aan syfers koppel. Ek kan vir hom sê, as jy dit doen, gaan dit gebeur. En dit is die debat wat ons met hulle self volg en nie meer die politieke debat is. So ons het ook een streep getrek en sê, as julle met ons praat met ons oor die ekonomie van landbou, as jy nie oor julle beleid nie, want dit is vernietigend. Ek kan die ekonomie aan sy beleid koppel en ek kan vir hom die syfers gee en sê, jou politieke beleid is besig om landbou te vernietig. En dit is die realiteit, as jy gaan kyk na die voorspellings, as jy hulle 2 na 5 jaar, en dan is ons een chaos. En mens kan dit daar buitenkant lees in die omgeving en ons hoef jy daar op uit te brei nie. Jy het in jou brief aan die boere bepaalde beginsels baie sterk beklemtoon en dit is, as ek jou nou ook reg verstaan, is dit eintlik die pleidooi waarom dit gaan. Kom ons konsolideer om die beginsels in ons raak betrokke. Wat is die vernaamstes wat jy so uitlig daarvan? Ek sê daar is so 4 of 5 beginsels en die eerste is die vrye mark beginsel, wat ons nie kan laat gaan nie. Die tweede ene is die beginsel van privaat besitreg. Dit mag nie aangetast word nie. En ek wil een voorbeeld miskien op hierdie ene noem, dat die mense dit kan verstaan. As die regering een perk van 5000 hektaar stel as een plafon vir grondeienaarskap, dan is dit makkelijk vir my om vandag te gaan sê, weet jy, daar is nie baie boere wat daar in die kategorie gaan val nie, so ek gaan nie een wesentlike impak op die bedryf hier as ek saamstem met die 5000 hektaar. Maar die beginsel is, ons behoort dit nie te hê nie. En as ek vandag gaan sê, weet, ek is tevrede met die 5000 hektaar, dan verkrag ek een beginsel wat in die toekomst terug gaan kom na my toe. Want as hy het nou verlaag na 4000 hektaar, wat gaan my argument dan wees? Tot 500 hektaar of wat ook al. Tot einde. Ja. So, as ek die beginsel by die deur uitgooi, dan kom ek nêrens nie. En daarom moet mense streep trek. Ek dink hulle moet ondernemingskap aanmoedig. Ons het werk nodig in hierdie land. So, ons moet nuwe mense in die bedryf kry, om die bedryf te laat groei. En dis nie net in die landboubedryf nie, ek dink in die algemeen in ons ekonomie. Die ander ding gaan oor opleiding, een behoorlike opleiding, en daar is nie behoorlike opleiding. En dis nie wat ons sê nie, dit is die algemene opinie wat geld daar buiten kan. En daarom kyk ons dan ook proactief na dit, en stel u op hierdie stadium ook besig om te gaan kyk na opleiding vir boere, om daai gaping wat daar is, wat nie goed na gekyk word, nie te vul en dit vorentoe te vat. Ek dink die ander ene natuurlik wat baie belangrik het, is veiligheid op plase. Maar veiligheid op plase is een ding. Die veiligheid van ons hele gemeenskap in Suid-Afrika, ons allemaal gaan gedruk onder veiligheid en misdaad en korrupsie. En dit is die type van goed wat hierdie een beginsel, as het vir die een toegepas word, moet het vir die ander ook toegepas word. En dit is waarna gekyk word. En dan soek ons een stabiele, gesonde omgeving, wat jy nie hierdie uitskieter uitsprake kry, wat teenstrijdig is met mekaar, wat jy nie weet waarna toe jy gaan nie, en wat jy moet doen nie, en hoe jy jou besigheid moet vorentoe vat. Wat jy die minister van landbou kry, wat een ding sê, en sê, ons het julle nodig, en dan kry die minister van Quinty, wat heeltemal 'n ander ding in die ander richting sê, wat ons sekerheid skep. So, ons het 'n stabiele nodig, dat ons weet waarna toe ons gaan. Dit wat hulle sê, moet jy kan aanvaar as die waarheid, en dit is die pad wat hulle vat, en ons sê dit nie om vandag nie. Wat so TLU Suid-Afrika se oplossing wees wat hy aan die boere gee? Wat behoort die boere te doen as 'n eerste stap? Dat ek die boer moet 'n keuse maak. Hy moet 'n keuse maak of hy watter beginsels hy onderskryf. En as hy saam met ons beginsels gaan, dan moet hy dit sê en hy moet dit doen. En dan moet hy gaan in die bedryf daar buitenkant en hy moet die verskillende organisasies wat daar is meet aan sy beginsels. En hy sê,
het ons dieselfde beginsels. Praat jy my taal? Praat jy my taal? Sê ek wat jy, verwoord ek jou versigtiging. En as dit die geval is, dan sê ons, raak betrokke by daai organisasie wat jou beginsels ondersteun. Maak die saak wat er ene dan is. Maar ek dink belangrik is, dat ons betrokke raak. Om te gaan sê, en wie ek kry baie oproep en sê, dankie vir die goeie werk wat julle doen. Wie ek wil het na volgende stap. As jy vir my sê, dankie vir die goeie werk, dan sê ek vir jou, wie ondersteun ons ook deur lidmaatskap? Om ons hande sterk te maak, om hierdie beginsels uit te dra en te gaan beklei en veg vir dit wat reg is in hierdie land. Laat ons 'n beter land het, laat ons kos op die tafel het. Want op die oomblik kom hierdie ding terug, alles kom terug na kos op die tafel. Ons is 'n kos op die tafel organisasie. Ons wil kos op die tafel sit vir almal. En ons gaan net nou ekonomiese bemagtiging bespreek. Dan kom jy terug en sê, as daar nie kos op die tafel is, affekteer dit die hele land. Die hele ekonomie, elke bedryf in hierdie land is afhanklik van kos. En dis hoekom ons daar is, om te sorg dat daar kos op die tafel is, en dat ons boere wins maak natuurlik. Met ander woorde, as een mens daar die brug kan bou, ek ben allemaal het kos nodig, dis nie net die boere nie, die boere voorsien het net. Maar dit is ook in belang van jou verbruiker, dat daar een gezonde en een goeie landbouomgeving moet wees. Natuurlik, en so ondersteuning vir die beginsels, vir die regte beginsels, sal landbou sy hande ook sterk om te sorg dat daar genoeg kos op die tafel is. Maar daar is ook een ander ding wat natuurlijk gebeur is, dat die regering het hierdie niswoorde, goed soos affirmative action, transformatie, daai type van goed. Ek denk ons gaan nou een bykie daarby kom, hou net daar die argument, ons gaan net een bykie verder daarover gesels. Nou eers weer tyd vir asemskep, waarna ons die gesprek met meneer Louis Mijntjes gaan voortsit. Ja, jy is ingeskakel by Plaaspraatjies hier op ASTV en ons gesels oor die beleidsomgewing van landbou en ons gas deel is Suid-Afrika's president, meneer Louis Mijntjes. Louis, net voordat ons nou die breek gehad het, het jy gepraat van bepaalde woorde wat een invloed het en waar mense standpunt inneem. Een van hulle was affirmative action, daaraan saamgekoppel is seker die swart-ekonomiese bemagtiging. Dit lyk my, dit is ook iets waar oor deel in die afgelope tyd een redelike sterk standpunt ingeneem het. Denk, miskien moet ons net terug gaan na paar van hierdie begrippe toe. As ek sê transformatie, wat verstaan ek onder transformatie en wat verstaan die regering onder transformatie? Of affirmative action en so kan ons sa hele groep woorde. Dit wat ek daaronder verstaan is heeltemal anderste wat die regering daaronder verstaan. En as ek om 'n onderhandelingstafel met 'n instansie sit, moet ek kan verstaan wat hy daarmee bedoel. Want as ek nie op dieselfde vlak as hy is nie, gaan hy vir my vertel van transformatie. En as ek dink, en hy gee mooi woorde aan die begrip, dan gaan ons op die ouwe nie op dieselfde plek uitkom. So dit is belangrik dat ons verstaan wat die regering bedoel met transformatie. Maar ek dink is belangriker dat ons vir hulle sê en allemaal daar buiten, wat verstaan ons onder transformatie. En hoekom moet daar transformatie wees aan iets wat nie verkeerd is nie. Jy weet, transformatie beteken dit moet verander. Net so tussenwerpsel, het dit nie tyd geword dat dan, ek wil amper sê, een soort van een definisiekonferensie met die regering moet wees. Dat die mens op die tafel gaan sit en vir hulle gaan sê, luister, julle praat oor die ding, ons praat oor die ding. Is ons begrip van die terme precies dieselfde? Want ek ben, jy gaan toch nergens uitkom as die een op hierdie pad rij en die ander op die pad, hulle dink hulle is op dieselfde pad. Henk, dit mag werk, maar wat ons gedoen het in die korrespondentie oor van hierdie werkswinkels, wat is, het ons begin ons begrippe self beskryf en sê, as jy praat van transformatie, of ons in hierdie brief praat van transformatie, dit is wat ons bedoel met transformatie, of dit is wat ons bedoel met die aksie, of wat ook al die begrip is. Weet, so dat daar nie onduidelikheid is, dat achterna gesê, jy dit ondersteun nie. As ons dit ondersteun, dan ondersteun ons begrip daarvoor, en nie noodwendig die regering sy begrip nie. En dit is belangrik, om as mens hierdie goed wil voorin te vat, om nie in een slaggat te gaan trap, en iets anders te ooreen te kom, as wat jy verstaan en wat jy graag wil hê nie. Maar uiteindelik bly nog steeds op dieselfde vlak, want die regering neem kennis, wat is jou definisie daarvan, maar het nog steeds sy eie definisie, daar is nog steeds een grys area. Natuurlijk is het, en ek dink dit, omdat die regering op sy pad is, wat hy is met die vryheidsmanifest en sy NDR, gaan hy op die pad bly, en dan kan ek tenminste sê, ek stem nie saam daarmee nie, ek het vir jou gesê, dit is wat ons verstaan, ons is bereid om op hierdie pad te loop,
terwille van die toekomst van ons land. En op die ouwe gaan het om hierdie land van koste voorzien en een land te hee wat werk. En daarom moet ons hierdie goed kwalificeer as daar begrippe inkom en acties inkom wat negatief is, in die land negatief beïnvloed. Ons kan toch nie gaan en een ding ondersteun wat ons boere in die vaarwater gaan sit en waaruit ons boere nie ekonomies kan oorleef nie. En dit is precies een van die goed met die swart ekonomiese bemagtiging. Die goed wat hulle daar wil hee, is nie haalbaar nie, is nie ekonomies haalbaar nie, maar hulle aanvaar het nie en hulle gaan steeds op hulle pad aan. Wat is dus deel die Suid-Afrikaanse standpunt, juist dan oor iets soos swart ekonomiese bemagtiging? Ek aanvaar daar is nou een type van een wat noem dit in Engelse charter wat nou ingestel gaan word. Dit maak dit eintlik soort van verplig op allemaal. Hoe dan vorentoe? Ons was betrokken met die proces om te kyk of ons sin daarin kan kry en te sê, dit behoort ekonomies volhoubaar te wees. En ons het een klomp vereistes gestel en gesê, wanneer jy so iets doen, moet jy toch een ekonomiese impakstudie doen. En sê, wat sal die gevolge wees van hierdie goed wat jy wil instel? Dit is gedoen. En dit is een goeie studie wat gedoen is, wat wys dat die boerse opbrengs omtrent 3% is op sy kapitaal inset, wat baie laag is, en vergelyk het met ander bedrijf. Is dit die winsgrens om dit so te stel? Ja. 3% wat 3%, die boer kry? Ja. So, as dit die realiteit is, hoe groot moet die onderneming wees, om deel te kan wees, financieel deel te kan wees, van so 'n aksie, waar hy 'n bydrae moet gee. So, hulle toe nie by 'n gevolgtrekking uitgekom. Die studie is gedoen, maar daar is geen gevolgtrekking gedoen nie. Ons het gevolgtrekkings gedoen. Ons het gesê, die limiet moet 80 miljoen rand wees vir een landbouwbesigheid om aan hierdie goed te kan deelneem. Waar het nou 10 miljoen rand is. Kom ons kry net gou daai afsnypunt reg. As jy dus op 10 miljoen omset per jaar is, dan moet jy 'n gedwonge proces van nuwe direkteurskappe, eienaarskappe. En dan skop nie net dit in nie, dan skop het ook in die 50-50 story, dat eienaarskap van jou besigheid, en dan die mense wat dan as in jou bestuur is. Jy weet hoeveel topbestuur moet gekleerd wees, en om aan die vereistes voldoende. Dan kry jy 'n regmerkie. En wat besig is om hier te gebeur, die regering sit kleer aan die kos. Hy etiketeer nou kos as een wit kos, een swart kos, een gekleerde kos en. Dit is my siening daarvan. En dit is onaanvaarbaar. Daar mag nie kleer aan kos wees. Ons boere het oor die al die tyd nog, het ons nog nooit gesê, ons produseer vir een spesifieke groepering in die land nie. Ons produseer vir Suid-Afrikaanse mense kos. En dan moet die mens daarby waarschijnlijk by jou plaaswerkers ook intrek, want ek ben jou boer en jou plaaswerker is een besigheid. Dis een besigheid en dit behoort jy na te gaan kyk. En as jy dan gaan sê, ek moet 50% afstaan, en ons praat van die realiteit van die ekonomie van skaal, wat sy impak gaan dit hee op die boer en op die ander groep wat die ander stikkie kry, kan hy oorleef. En die realiteit is, hy kan nie. So, hoe kan ons as organisasie dan gaan sê, wie ek teken in op hierdie, as ek weet, dit gaan een klomp van ons boere in die ekonomiese vaarwater sit. Dit is ons nie ethies vir ons om so iets te doen nie. En ek dink net 'n algemene stelling is om allemaal praat oor ons boere se landbegrond, van buitenkant. Maar niemand wil regtig met ons praat daaroor. Ons moet so in die agterhoekies inkom om te sê, dit is ons standpunt. En ek dink, dit is ook een onding wat daar is. Net so, ten slotte, dit is dus nie een kwestie van, mens wil net stroom op wees om stroom op te wees nie. Nee, ons glo dat as ons na hierdie beleid gaan kyk, na 'n beleid gaan kyk van ekonomiese bemagtiging, behoor het breë basis ekonomiese bemagtiging te wees. Ons moet landbouwbesighede laat groei. So ons moet 'n proses en 'n plan kry om nuwe mense in te kry in landbouw. Mense wat wil boer, wat die passie daarvoor het, en dan moet ons om gaan ondersteun. En daar behoort nie 'n kleer aan gekoppel te wees nie. Die ou wat wil en kan, moet inkom. Louis, baie dankie vir vandagse geselsie. Meneer Louis Mentjes, president van TLI Suid-Afrika. Ek aanvaar al hierdie korrespondensie en standpuntinnames is op TLI Suid-Afrika se webblad. Mense kan dit daar maar gaan kry. Dis korrek en dis aan die breë media ook. Nou ja, soms is 'n goeie meningsverskil, noem dit nou maar baklei as jy wil, ook selfs lekker, veral as 'n mens die nodige ondersteuning daarvoor kry. En dis wat landbou natuurlik altyd nodig het, en dit is ondersteuning.
En daarvoor hoef jy nie eers 'n boer te wees nie. Jy wat die boerse kos geniet, kan ook jou klein deeltjie bydra. En gaan loer gerus op TLU Suid-Afrika se webwerf onder lidmaatskap en kyk hoe maklik en goedkoop dit is om ook jou bydraaitjie lewer. Die adres daar, www.tlu.co.za. En daarmee groet ons dan weer. Tot de volgende keer. Boere groete.